Broer, welkom terug by ons program, Ontmoetings met Jesus en wat 'n voorreg altyd om so op verskillende platforms die woord van die Here aan u te bedien. Net my gebed is dat die Here nou in hierdie tyd ons saam is dat dit 'n geseënde tyd sal wees. Ek lees vir u uit Lukas 7 vanaf 'n tamelike lang stukkie, maar ek wil die konteks lees sodat jy dit verstaan. Lukas 7 vanaf 36 tot 50. En ons tema Jesus verstaan wanneer ander nie verstaan nie. Een van die fariseërs het hom genooi om by hom te kom eet. En hy het toe in die huis van die fariseër ingegaan en aan tafel plek ingeneem. En 'n sekere vrou in die dorp wat 'n sondige lewe gelei het, het gehoor dat hy in die fariseër se huis aan tafel was. En sy bring toe 'n alabaster fles, sien, met reukolie en gaan staan agter Jesus by sy voete en hyl sodat daar trane op sy voete begin druip het en daarna het hy sy, sy voete met haar hare afgedroog hulle gesoen en met die reukolie gesalf en toe die fariseer wat hom genooi het sien sê vir homself hy as hy 'n profet was sou hy tog geweet het wie en watter soort vrou dit is wat aan hom raak dat sê hy is sonderes is. Maar Jesus spreek hom aan en sê Simon, ek is het somviel te sien. Meneer, sê dit maar, antwoord hy en Jesus sê toe, twee mense was in die skuld by 'n geldskooter. Die een het 500 rand geskuld en die ander 150. Omdat hulle niks gehad het om mee te betaal nie, het hy die skuld vir albei kuit geskel. Wie van hulle Salom die meeste liefdebewys. En Simon antwoord. Ek voornestel die een wie hy die meeste goed geskel het. En jou antwoord is heeltemal reg, sê Jesus en hy draai na die vrou toe en om te sê, verder sê ek vir jou Simon. sien jy hierdie vrou? sien jy hierdie vrou? Ek het in jou huis gekom nê en jy het jy water vir my voete gegee. Het jy water vir my voete gegee nie, maar sy met haar traan het sy my voete nat gemaak en met haar hare het sy dit afgedroog. 'n Soon het jy my nie gegee nie, maar sy het vandat sy hier ingekom het, nie opgehou om my voete te soen nie. My kop, het jy nie eens met olie gesalf nie. Sy het my voete met reiekolie gesalf. Ek sê vir jou, omdat haar sondes wat baie is vergeewe is daarom bewys hy baie liefde maar hy vir wie min vergeewe is bewys min liefde en Jesus sê vir haar jou sondes is vergeewe en toe begin die wat aan tafel was aanomeekaar sê wie is hierdie man dat self sy sondes kan vergeewe maar Jesus sê vir die vrou jou geloof het jou gered gaan in vrede Here dankie vir u geleese woord en wanneer ons nou daaroor reflekteer, Here, sal U met ons wees. Amen. Ek noem vir die begin ons tema en ek wil dit sommer nou so 'n liggies verander dat Jesus verstaan wanneer ander nie verstaan nie. En as jy vra, maar wat het hy verstaan? En daarom korter. Hy het haar trane verstaan. Jesus het haar trane verstaan. En wanneer ek dit vir julle sê, dan wil ek amper vir jou sê Jesus verstaan my en jou trane. Watter wonderlike gedeelte wat Dr Lukas met ons oor Jesus wat in die huis van Simon besoek af lê. 'n Bietjie vir ons duidelikheid gee daaroor. Nadat hy die stofstrate gestap het en nou aansit vir aandete. Onthou net dit was Jesus, 'n gesiene man. En nou word hy genooi deur Simon om saam met van die ander manne Daarde sit en hier kom 'n vrou in wat 'n reputasie gehad het. Maar Lukas verduidelik vir ons, ja, van hierdie onbekende vrou wat hierdie spasie wat eintlik net vir hierdie man bedoel is, kom in en sy kom kniel agter Jesus se voete, huilend. En so sê hy, "Val haar trane op sy voete." En sy droog dit met haar hare af. Nou Om iemand se voete te was met jou trane, nee, moet jy nogal baie huil. En ek vermoed in daai oomblik het sy verskriklik dalk gehuil. Saggis, rustig, die trane geval en dat Jesus se voete benat. Wat 'n ongewone, hoewel hartroerende toneel. Net so 'n bietjie 'n navorsing dan, net onthou, wat sê ander kommentators hieroor? Net kom af op Tia Kim. En in Tia Kim sê die volgende sin. Sy sê En toe ek het lees hoe kon ek andersom met haar saam te stem nie? Sy sê Simon die Fariseër het daardie vrou baie goed geken. Almal en hy vertrek het haar goed geken. Soveel so dat Simon sy posisie inneem om Jesus te oordeel. Maar hy was tog onkundig oor die rede hoekom sy daar kom kniel het. Want kon sekerlik nie 'n ingeligte aanvaarding wees nie. As hierdie man 'n profet was en dit is waarom hy in daai oomblik 'n posisie inneem teenoor Jesus en sê maar, jou, "Nou, toeful ek in hierdie ou wat nou hier sit." Want as hy 'n profet is, dan sal hy 'n gees van onderskeiding kan hê en kan sê, "Maar hierdie vrou is 'n sondaar. Sy mag nie in die teenwoordigheid hier kom nie." En daarom sê hy, as hy geweet het wene dit was, sou hy nie toegelaat dat hierdie sondaaris hom aanraak nie. Maar vriende, tog het iets haar verander. 'n vrou soos sy het geweet sy hoort nie in iemand se huis soos iemand soos Simon die Fariseer nie. Nog minder tussen 'n klomp mans. Maar die vraag is, wat het hierdie soort vrou ingebring in daai spasie? Sy het ingestap met vingerverwysing. Ek kan dit in my inding en my gees ook sien toe sy instap toe draai almal se koppe. En so sien hy, Jesus toe gaan en doen wat hy doen, wys die vingers dak. Die skindertonge, die fluisteringe. Sy het die risiko geloop om uitgegooi te word. Maar sy het gekom vir Jesus. En weet jy wat so mooi is, net? Geloos hy het voorbereid gekom. Sy het gekom met 'n doel, sy's gefokus en sy taolie het, het sy saamgebring. En toe sy hoor dat hy in tafel in die Fariseer se huis sit, sê die woord vir ons. Dit sê albastervlis. Dit sê saamgebring. En die vraag my kop is, hoe het sy geweet van Jesus dat sy sommer kan instap ten spyte van die status quo, ten spyte van die reëls en die regulasies. Stap sy in teenoor die grein van hoe dinge gedoen word en sy gaan kniel by sy voete. Lukas 2:38, Lukas 4:21 sê so pragtig. Dalk het sy gehoor by die bure en die vriende van hierdie verlosser van Israel wat gekom het. Jy moet hom Jesus noem, want dis hy wat sy volk van hulle sondes sal verlos. Jesus het verklaar die siekes het nie enige geneesheer nodig nie, maar hulle wat siek is. Het jy dalk in die markplein gehoor dat hy siekes en duiwelbesetenes siekes genees het en duiwels uitgedryf het? Maar weet jy, of was dit dalk onder die skare toe geleer het en onderrige gegee en gesê ek het gekom om te soek en te red die wat verlore is. En dalk het hy gereageer op dit. 'n Teologie wat hy verkondig het nie deur woord nie, maar deur daad. En as hy een ding is waarvan sy daai oomblik kon seker wees, as hy sê hy is anders as die ander mans. Dan is dit dalk 'n oomblik om te toets. En sy stap in en sy gaan kniel by Jesus. Sy moes geweet het dat hy 'n vriend van tollenaars en sondiges was. Want min anders kon 'n dapper daad verklaar. Dit was 'n baie dapper bold stap wat sy gedoen het. Intowerwyl sy agter sy voete staan, huil sy en is weer klaar gedelik dit sy voete met haar trane benat sy het met sy haar hare afgedroog en dit gesoen en dit met salf, reukolie gesalf. Interessant, nêrens in die gedeelte, want aan die einde sê Jesus haar sondes is vergewe, maar nêrens in hierdie gedeelte vra sy vir vergifnis nie. Maar ek wil glo dat daai oomblik is 'n heilige oomblik dat iets gebeur, iets in haar en in die vertrek het verander. Ek glo dat sy in daai oomblik terwyl Jesus aan nie weggejaag het Terwyl Simon kritiseer het sy aan in dit inwoordigheid het van die seën van God gewees en sy het die liefde van die verlosser gevoel terwyl hy gepreek het terwyl hy presies gedoen het wat Johannes 3:17 sê verklaar dat God nie sy seën na die wêreld gestuur het om die wêreld te oordeel nie maar om die wêreld te red. Ten spyte van al die oë op haar. Kyk baie keer kan jy voel hoe kyk mense vir jou. Dan baie ou oe, sê, so's panga kyk, hulle kyk vir jou as jy nou 'n in plek instap. En dan voel jy so verskriklik klein. Maar Jesus het die vermoë, nê, wanneer ons so klein voel om maar op te hef en op te lig. Ten spyte van al die oë op haar. Ek dink Lukas skryf dalkie vir ons al die ander opmerkings wat dalk gemaak was hier. Baie eens is sy een so'n daar is. Sy het 'n reputasie gehad. Dis dalk nie alles gedokumenteer nie. Maar die grootte mense, die man en hy vertrek het baie te sê gehad. Dit het vir al die rede gegee om dalk om te draai, want 'n kyk is genoeg om jou te laat omdraai. Totdat Jesus 'n storie met hulle deel en haar toestand in daai konteks bymekaar bring sodat hulle kan verstaan. 'n Storie wat haar teenwaardigheid sal regverdig. Jesus het gehad om vir Simon te sê, "Nee, vertel hom die storie van die geldskieter en die een het soveel geskuld en die een het baie meer geskuld. En vir wie sal daai ou die liefste wees? Omdat hy dit kooid geskeld is." En in Simon antwoord, dit is so pragtig hoe Jesus die ouens filosofies beredeneer by jou punt van verheldering bring. Tot nikon betalisse die Bybel het hy albei sy skuld gekan, albei sy skuld gekanseleer. En Jesus vra vir Simon: "Wie sal vir hom die liefste hê?" En hy antwoord sê die Bybel praat ons van 500 rand, baie keer praat ons van 500 denarii. Hy sal hom die liefste hê en hy het die meeste geskuld. Haar skuld was baie en daarom was haar liefde meer. Maar vriendemaskie ek moet gister ek gesê het dat syd nie 'n woord gesê nie en Jesus haar vergewe. Haar trane, haar optrede het al die praatwerk gedoen. Van sy taal gepraat wat net Jesus kon verstaan. 'n Taal van diepe hartseer, 'n taal van diepe berou, 'n taal van diepe gebrokenheid en verwonding. Maar ook 'n taal van groot intense dankbaarheid vir wat Jesus vir haar gedoen het. In tofallie Penny, toe droppie Penny. Toe eers langs die pyk is besef sy. As ek sy As ek voor hom huil, as ek kom sy voete was met my trane, as ek dan nou sy voete self afdroog met my hare, is in daai oomblik wanneer ek die vergifnis ervaar. Hoe kan ek dan nie anders as om hom te salf uit dankbaarheid? En toe het sy hom met 'n baie duur en skaars olie gesalf, sê die Bybel. Dit is 'n pragtige daad van bekering sien die grein van hoe ons dit ken. O, mense skree en huil en bely en alles en hulle al moet hier so maak en so maak en so maak. Al wat sy gehad het is haar trane en haar reputasie. En Jesus aan farao en hy vergewe haar en sê ervaar God se reddende liefde in daai oomblik. 'n Manier om God te vind wanneer jy die minste verwag. Wanneer jy die minste verwag het en jy vergeld hom omdat hy jou vrygemaak het. Maar miskien het sy geweet dat dat sy voete die weerdelerose die leidingspad van bereidswilligheid sal loop. Daar is soveel insfalshoeke aan in hierdie gedeelte. Maar al wat hierdie oomblik wil doen, hy wil iets by jou losmaak om vir jou te wys hoe ons in ons een in ons gebrokenheid in ons sondige toestand redding kan vind ten spyte van die stemme en die aanwysings en die opmerkings van mense. En toe ek dit lees, ek gewonder, hoeveel onbekende vroue, hoeveel onbekende mans is daar wat na Jesus toe wil kom in hulle gebrokenheid, bewus van hoe diep hulle sonde hulle geneem het en hoe ver hulle weg is van God. Maar dis ons nie maskien as kerkmense en as gelowiges baie keers so in Simon se gaste nie. Mense is so bang om hulle voete in die bediening te sit. Waar kom dit nou vandaan? Behoort hy nog aan hierdie kerk? Hulle wil hom dalk loof vir wat hy vir hulle gedoen het. Maar dis asof asof ons vir hulle wil sê mens jy kan nie die Here dien nie. Jy kan hom nie prys nie want jy is nie goed genoeg jy iets, jy's 'n sondares, jy's 'n sondaar. Nek is eerlik met u baie keer ons as kinders van die Here is soms so veroordelend. Wanneer ons na ander kyk, ons maak kla ons mind op oor hoe hulle is en wat hulle nie kan doen en kan doen nie. Van ons ken baie keer hulle agtergrond. Ons ken mos die mense in ons woongebied. Ons ken mos die mense in ons gemeenskap. Hy is dan so 'n groot tikop of hy is 'n so 'n groot welenbas. Nou daag hy by die kerk op en skielik neem ons 'n posisie in teenoor hierdie persoon. Dit enige idee hoeveel gadgets gekos het vir haar om daar in te loop en by die voete van Jesus ten aansig van almal te gaan kniel. Ek dink die grootste fout hulle gemaak het was om vir Jesus te oordeel omdat hy haar toegelaat het om haar berou en haar waardering te demonstreer. Miskien het sy nie die regte woorde gehad in die regte gebedsformaat gehad om dit te kan doen nie wan daar sondes van alle jare het daar op haar knieë gebring en sy het bely teratrane ek glo hierdie oomblik dat ons nooit beter van onsself moet dink nie want ons is maar ook maar net uit genade gered. En moet menie verkeerd hoorie. Ons sal hom nie in die sinagoge as baie keer of in die megakerk geboue kry Waar musiek of die stemme so hard is dat ons God soms nie kan hoor praat nie. Ek gaan hierdie wêreld het nou 'n Jesus nodig meer as ooit van tevore wat nie altyd moet word gevind sal word in die kerkie maar op die markplein. Daar in die strate waar die vulles hope lê, daar waar mense dalk dronk en bedwelmend is, is in daardie spasies waar hierdie verlosser van die wêreld gekom het om die gebrokenes en hulle wat sê ek kan nie daar gaan nie want ek het nie die regte klere nie. Ek kan nie daar instap nie want die mense gaan vir my kyk. En dis die Here wat ek dien. Hy onmoet ons daar waar ons is. En as ek en jy te swak is om selfs net op te staan en toe kom kniel by die kruis. Glooi ek in hierdie oomblik die, die Here wat ek dien sal jouself kom haal daar in die sloot waar jy lê in die vylestrate van hierdie wêreld. In die in die hospitale waar mense desperaat hulp nodig het, by die nagskuilings wat die gebrokenes van hierdie wêreld 'n verlosser nodig het. Ons is soms so selfvoldaan asof ons Jesus uitgevind het. Asof ons vir hom wil sê maar jy kan nie daai mense red nie. Hulle verdien nie om gered te word nie want hulle dit en dit en dit gedoen. Baie keer om te kyk op ons kant van Jesus wat ons nog nooit gesien het nie. Hierdie vrou het geweet wat sy doen en hoekom sy dit doen. En Jesus het haar motiewe gesien en hy het haar herstel. Nie die oomblik hierdie wêreld jou dalk so gekritiseer. Jy's dalk so afgedruk dat jy nie eens meer waarde het nie. Maar in hierdie oomblik gee God vir sy seën vir haar waarde en hy rig haar op sodat sy kan staan met 'n sterk ruggraat en selfs daai manne wat daar gesit en in die oë kan kyk. Want toe sy daar op staan toe asse verlos, toe sy vrygemaak, toe sy gered deur Jesus. Pragtige gedeelte terwyl ons klaarmaak. Hy sê vir jou sondes is vergewe. Jou geloof het jou gered. En dan sê hy vir jou gaan in vrede. Weet jy hoe so amazing is nee, want as Jesus nie goed vir jou sê, dan spreek hy dit. Jou sondes is vergewe. Jou geloof het jou gered. En dan sê hy vir sê gaan in vrede, dan sê hy eintlik vir mag jou lewe nou gevul word elke dag elke oomblik deur die vrede wat jy nou ervaar het toe jy vergifnis ontvang het toe jy by my voete gesit het dis nie net woorde nie dis soms 'n manier van lewe wat hy in bestaan inpraat jy's vergewe en jy sal nou vrede behou sy het geweet wat die rede was vir die koms en haar trane sy het geweet die rede vir haar trane En Jesus het die rede van haar van van haar trane en vir haar trane verstaan. Jesus het geweet dit was vir mense soos sy dat hy gekom het. Hy het gekom vir die verlore skape. Haar vergifnis het 'n geur agter gelaat wat die atmosfeer gevul het. En ek wil jou uitdaag in hierdie oomblik. Dink hierdie is tyd om te vergeet van wat die mense sal sê. Dankie dis tyd dat dat jy nou terugkom en kom buig in alle nederigheid en net vir jou hart uitstort van al die jare se skade wat son het dalk aangerig het en dit net gaan. Want daarmee my vriend weet ek soos hierdie vrouens wat Jesus wat hy vir hulle gedoen het is om vir hom lof en eer te gee. As hierdie pragtige lied van die albeste song. You will know the cause of your praise ons also jy is want jy weet hoe diep hy jou uitgehaal het en daarom hy wag vir jou hy het jou trane raak gesien en hy verstaan al verstaan niemand anders hy verstaan amen dit is baie keer dan dryf baie dinge vir ons tot trane baie dinge bring vir ons op ons knie maar dankie vir die les dit ons kan leer die vrou se lewe Here maar ook uit wat u in staat is om te doen as ons opdaag. En al die mense om haar en om Jesus hier verstaan wat gebeur. Dankie dat u ons trane sien. Dat u ons trane verstaan. En Here dat u nie koud staan teen ons trane nie, maar dat u reageer daarop. En ek kan net sien hoe se daai uitgestap het met vrede, maar ook met vredene hart. Herstel, vrygekoop, herstel en vergewe. Kom doen dit ook vir ons. Kom doen dit vir elke luisteraar in die oomblik wat hulle 'n behoefte het om deur U vergewe en herstel te word in Jesus naam. Amen. Vriende, mooi loop. Jesus liefde en Jesus vrede. Totsiens.